Ons gesels vandag met Teuns Eloff, slegspersoon van Convergence for SA, oor die verkiesing wat bykans op ons is. Die eerste proces van kiesersregistrasie is ons deur. Wat lê nou voor? Ek is minder 90 dae, is die 29ste Mei, so die volgende is daar 'n klompie belangrike punte. Die eerste is dat die kieserslys kan nou geïnspekteer word deur organisasies en partye. En dan op die 12de Maart word die finale kieserslys gepubliseer. Dan dis die mense wat kan gestem. Die tweede belangrike ding is die partye het op die 8de Maart met hulle eerste kandidatenlyste indien. En dan is daar 'n hele proses wat die OFK vir hulle sê dis reg of is nie reg nie. Maar so binne omtrent 'n maand, so die 12de April, weet mense ook wie is die kandidate van die verskillende partye. En mense moet onthou, in hierdie verkiesing is daar ook individuele kandidate wat nie aan partye verbonde is nie. Ons sal dan ook weet wie is hulle. En dan dan word die adresse van die stempunte word bekend gemaak. Maar dit alles is omtrent in die 12de April als klaar, sodat daar 6 weke is wat daar nou nie administratiewe of bureaukratie goed gedoen word nie. En dan moet mense besluit of hulle gaan stem en vir wie hulle gaan stem. Goed. En dan natuurlik volg kiesingsdag die 29ste Mei. Dan is daar ook 'n rol wat gespeel kan word in terme van kiesersopkoms en so waar kan die kerk betrokke raak? Die burgerlike organisasies en dit sluit die kerk en dink ek het 'n taak om vir almal te laat weet dat om te stem is 'n burgerlike plig en verantwoordelikheid. Ek vir die kerk so ver gaan sê dis 'n Christelike plig. Want binne Romeine 13 is dit deel van ons verantwoordelikheid. Ek dink ons moet 'n waardegedrewe besluit neem oor vir wie ons stem. Ons skryf natuurlik nie voor vir wie om te stem nie. En dan derdens moet ons seker maak dat die mense wat wil gaan stem, kan gaan stem. So ek dink die hele kwestie van kiesersopkomst is baie belangrik. En as mens maar dink dat die minderhede in ons land bestaan 20% van die bevolking, en omdat het een ouder deel van die bevolking is, is hulle waarschijnlijk 25% van die kiesers. So as 25% van die kiesers al reeds kan opdag en stem, dan dit ons al hele eentje gevat. Natuurlijk sal ons in die tyd baie verkiesingsbeloftes hoor en baie warm lig. En ek denk, mense moet net perspektief hou en hierdie dinge volgens sê, ons moet gaan stem, ons moet een waarde gedrewe oordeel maak vir wie om te stem en maak seker dat ons op die dag uitkom. En vir ons lidmate, wat prakties kan hulle doen om hierdie proces beter te laat verloop of vlotter te laat verloop? Daar is 'n paar dinge wat ek dink die kerke of kerke kan doen. Ek dink in die eerste plek is dit belangrik om in die gemeentes 'n bewusmakingsrol te speel, vooral vir jong mense, van die belangrikheid van die verkiesing en dat dit inderdaad 'n burgerlike plig en verantwoordelikheid is. So dit sou ek sê is die eerste een. Tweede is een is om vir mense te laat verstaan dat hulle het een verantwoordelikheid om een waardegedrewe besluit te maak oor vir wie hulle stem. Ek denk dit moet ook in prediking uitkom. Vir wie stem ons, ek denk dis een preek wat nou moet gepreek word in die volgende klompie weke. Die derde ene is dat daar moet voorbereiding gedoen word. Individueel in die eredienste vir 'n vrye regverdige verkiesing. En ek denk dis uiters belangrik en dan is daar een vierde ene en dit is dat daar is nog een manier, een rol waar gewone burgers van die land en kerklidmate kan by die plaaslike kiesstasies na die OVK toe aansoek doen om te help en een waarnemer te wees wat dus deel is van die hele groep van burgerlike organisaties om dit te gaan doen. Ek denk dit is die soort van praktiese goed. Ek dink in die vyfde plek, laaste plek, is dit vir die kerk en die gemeentes belangrik om te sorg dat die mense wat wil gaan stem, maar wat ook nie vervoer het nie, of wat logisties sukkel, dat hulle opgelaai word. Ryf by een huis vir bejaardes en laai klomp mense op, of die busie van die diakonie, kry mense by die stempunt. En mense hoef nie vir hulle te sê vir wie om te stem, dis hulle eie saak, is hulle reg. Maar daar is baie mense wat daar teen opsien, wat nie wil gaan nie, want jy wil nie in die touw gaan staan en so aan. Ek denk dit is 'n belangrike taak wat die kerk kan doen.